Hallo maatjies, hallo Ella, hoe gaan dit vanavond met jou? Hallo Tony, dit gaan baie goed met my. Goed, dankie. Dankie Tony. Ons kyk weer vanmôre verder saam met hierdie stukkie waar die mense, die man, na Jesus toe gebring het wat nie kon sien nie, wat nie kon praat nie. Hulle het sê daar's boos in hom. En toe maak Jesus Christus mos die man gesond. Ek onthou, ons het nou die rond ook daaroor gepraat. En weet jy wat, die mense het om hom gestaan. En hulle was verstom, hulle was verslaag geweest. Hulle het nie woorde gehad nie, hulle uitkyk het ewe skielik verander oor Jesus en wat daar gebeur het en hoe die koninkryk gebeur het in hulle lewe. Oor die wonderwerk wat gebeur. Is in die wonderwerk het Jesus die koninkryk wil tuis kom. Het jy al gesien, Ella, somtyds verander ons bril, die uitkyk waarmee ons in ons lewe besig is. Ons kyk partyke 'n bietjie positief en dan kyk ons partyke negatief. Partyke kyk ons met 'n lelike hartjie wanneer ons met ons maatjies werk. Partyke het ons 'n kwaai hartjie. Het jy dit al gesien? Ek het, en dit is partyke moeilik om weer 'n mooi, goeie, positiewe hartjie te hê. Is so. Toe hoor ek hierdie storie, Ella. Dit was 'n baie mooi storie geweest. Dis nou baie vreemd. Eendag was daar 'n slaghuis geweest. En hierdie man wat in die slaghuis werk, wat is 'n man wat in 'n slaghuis werk? 'N mens noem dit 'n slagter. Is so, die slagter wat in die slaghuis werk, staan daar besig om die vleis te werk en ewe skielik aan die ander kant die toonbank sien hy 'n hond daar staan. 'N hond doen nie in die slaghuis. Is so, en om sy nek is daar 'n beestjie. 'N beestjie? En my dogter goed, laat hy maar vir die hond vra, hy het snaaksigheid vra hy vir die hond. Kan ek jou help? En die hond sê, woef, sê die hond. Ek dink hy wou sê ja asseblief. Hy sê vir die hond, wil jy 'n stukkie vleis hê? Woef, sê die hond. Die hond praat so woef woef. Hy sê toe, goed, wat se vleis wil jy hê? Wil jy 'n stukkie lewer hê? Maar daar's net stilte. Wil jy 'n stukkie skaapchop hê? Maar daar's net stilte. Hy sê, wil jy 'n stukkie wors hê? Maar daar's net stilte. Hy sê, of wil jy 'n stukkie steak hê? Woef, sê die hond. Blaf die hond was lus vir steak. Dis is oulik. Toe sê die slagter vir hom, nou hoeveel steak wil jy hê? Wil jy 500 gram steak hê? Wil jy 'n, maar daar's net stilte. Wil jy 'n kilogram steak hê? Maar daar's net stilte. Hy sê, of wil jy 2 kg steek? Die hond gaan weer woef en toe weer die slagter dis op. En hy dis wat hy wou gehad het. En hy sny die vleis mooi en hy rol dit so mooi in papier toe en hy sit dit in die hond se sakkie wat oor sy rug was en hy haal die geldjies uit die hond se beesie uit en daar spring die hond op en om en hy begin stap. Maar hierdie slagter was baie nuuskierig. Hy wou geweet het waartoe gaan hierdie hond. Ek wil ook weet waar bly so 'n slim hond. En hy stap al agter die hond aan en die hond kom by 'n woonstel gebou en al met die trappe op loop hy tot by die 3de verdieping van hierdie woonstel gebou en hy gaan staan voor die deur van 'n woonstel en daar sit hy voor die deur en hy blaf woef woef en hy wil natuurlik nou inkom en daar maak die deur oop van 'n man en die man praat verskriklik hard met die hond. Ja, en die hond stap in. En voor die deur kan toe maak, toe sê die slagter vir die man: "Wag, wag, ek wil eers met jou gesels." Hy sê vir die man: "My maggies, ek het nog nooit so slim hond in my lewe teëgekom nie." "Ja, want dis regtig baie slim." "Nee," sê die man. "Hier is nie so slim as wat hy doen nie. Is al die 3de keer hierdie week wat hy sy sleutels by die huis vergeet het." "Nee, ag nee, toggie tog." Maar die wou die storie gaan, Ella. Daai man was so besig om op die negatiewe te kyk. Hy het nie eens gesien dat sy hond kan vleis gaan koop. Sy hond vat die beeste saam. Sy hond kan na die slaghuis toe gaan en terugkom nie. Hy was so besig om net op dit wat sleg is te fokus dat hy al die mooi raak gesien het. Hy het net die hele tyd in daai een klein verkeerde negatiewe dingetjie gedink. En so in ons lewe gebeur dit ook. Ons sien net soms iets lelik raak wat ons maatjies doen. Of wat 'n familielid doen, of wat in die wêreld gebeur en ons fokus dan so op daai dat ons mis al die mooi en al die goed. Daardie lelike kom maak ons hartjie so ongelukkig en dit word dan die manier wat ons net na die lewe kyk. Dit het al met my ook gebeur, Tony. Dit het gebeur met ons al. Daarom soos wat daai mense
daardie man na Jesus toe gebring het. En ewe skielik het die hele koninkryk vir hulle opgaan. Jesus het hulle almal se wêreld betree en hulle het verslaag gestaan. So kan Jesus in ons wêreld inkom en sê, Here, my hart is nou nie mooi nie. Here, my hart sien nie mooi nie. Here, my oë dink oor God se mooi nie. Help vir my om 'n ander bril te kyk. Here, help vir my om die groter prentjie raak te sien as net hierdie stukkie lelik wat oor my pad is. Kan jy dit vra vir Jesus? Mens kan dit vra. En die Here wil hê ons moet so doen. Want sodra ons harte verander, dan bring ons daai selfde vreugde en daai selfde mooi vir ander mense tuis. Kom ons bid dat die Here ons daarmee sal help. Wat dink jy, Anna? Dis 'n baie slim. Ek dink op so. Kom ons bid saam, maatjie. Here, ons daar soveel negativiteit en soveel hopeloosheid en soveel sleg. Maar Here, jy het soveel mooi en vrede en vreugde en geluk wat jy in die wêreld wil inbring, die koninkryk wat moet gebeur. En as jy mense se wêreld kruis, dan wil jy dit vir ons tuis bring. Here, dat ons begin fokus op dit wat mooi is en dit wat goed is, dit wat rein is en dit wat jy vir die mense wil bring. Dat ons aandag begin skuif, dat ons bril waarmee ons na die lewe begin kyk, anders te wees, dat ons hart gevul sal wees met vreugde en met geluk en nie met hartseer en pyn. Dis moontlik omdat U ons koning is. Seën vir ons hierdie week keer dat ons meer en meer van dit in ons lewe kan ontdek. Dat ons harte sal oorloop en ons vir ons maatjies en vir almal vertel, ek is 'n kind van Jesus. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Baba Ella, baba maatjies, ons sien mekaar weer na die naweek en mag julle daai vreugde ervaar. Baba Maat, dankie Domie, dit was 'n oulike